Ja, vang. Nee, sy pas haar parafisies op. Kykie. Dis soos sy pas haar parafisies so op, né? Wil jy hom vang die para? Nee, so kyk van hierdie angle af. Kan jy glo dat klaar para fisies nie? Ja, dis baie vinnig. Dis 'n maand se kwessie as hulle weg, gaan hulle weer onder die grond in. Maar hierso is duisende para fisies, dan daar sou ons nog 'n klomp. Ek is die enigste para wat die para fisies oppas. Maar jy wou dit nie vang nie? Nee, los haar.